Ek sal U verhef, Here, want U het my hoog laat rus, my vyande nie toegelaat om oor my te prys. Here, my God, ek het gepleit, U om op aangeroep, en U het my gesond gemaak, my in my nood besoek. Here, U het my siel gered, uit doderyk gehaal. U het my in die lewe gehou, dat ek in graf nie daal. Sing psalms tot U